En hier sit hy 'n ding op die wysie van La Cucaracha, maar dis 'n disco weergawe en dit pomp. Doef, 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 doef. Hy sê, wat hoor jy as jy hierdie ding hoor? La Cucaracha, La Cucaracha. Ek sê, ek hoor, hier kom die bokke, en Roy Balk en sê, great Leon, that's the one, that's the one. Toe glo, kyk, ek het nie baie geglo aan die feit dat ons hierdie wêreldbeker sou wen, en toe het ek begin skryf aan Hier kom die bokke. En hoe meer ek skryf, hoe meer ek daarvan gehou. Ek het daai lekker rap ingewerk. Hey man, jy maar bi ba ba van ons is over man dat kom by die biele bong like likie red like a picnic but maka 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 kaka. And a shim and a shim and a shim what be and a push and a push and a push I wanna be like a licky you dead by the picnic but maka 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 kaka. Ogolosi maka bang like a sangoma and a loy maka bang yana makulu when a popo hit the pen. Nou Leon Schuster se Hier kom die bokke is seker die bekendste lied in Afrikaans. En ek dink is juis as gevolg van daai 1995 wêreldbeker, dit was oral gespeel. Op die stadions, op elke radiostasie wat daar was, het Hier kom die bokke gespeel. Dis hoekom dit is een van die bekendste songs in Afrikaans. Ek dink almal het daarvan gehou, want hy het so lekker melodie. Dis maklike woorde dat jy kan lekker saam sing. Ons almal is agter die bokke. Ek dink dit het die hele volksmur so bymekaar getrek. En ek dink daai liedjie het absoluut so half 'n nie amptelike lied geword by elke groot rugbywedstryd. It came out at the right time. He was with EMI Records. It was just timing. And it was just massive. Hy het 'n groot bydrae gelewer aan die sukses van daai 1995 rugby toer. Hy het die skare saam met hom gehad met die toer, met die rugby. Al die mense het daai liedjies geken. Die kinders tot vandag ken dit nog. Hier kom die bokke was a bloody national anthem. I loved it. Gees is exactly what it had, and we kind of had it covered. Unknowingly, unwittingly, you had this rugby belonging to the Afrikaners in this country. What he did was almost provide a way that the Afrikaners could say, we can relax, it's not going to be taken away from us. In effek het Leon ook baie nasiebouwerk gedoen. Al die kulture betrek op sy manier en hy het dit so geskryf en gesing dat almal half begin saam dans het en gejuig het en deel gevoel het. Ons almal weet watter rol speel sport en spesifiek rugby in nasiebou. En Leon was 'n kardinale bestanddeel in daardie nasiebou resep van die bokke en rugby en loftes en die wêreldbeker. Leon was soos bakpoeier in 'n resep om 'n koek te bak en daarsonder sou niks daarvan dieselfde gewees het nie.